was vol, maar ons handen was leeg. Daar was zoveel wat ons nog moest leer. Nog ver ons lach en ons gaan oor hulle huil, maar nie een oomblik wil ek ruil. Goeiemôre lieve vriende, dit is altyd vir my lekker om met jou te gesels en dit is vir my 'n groot voorreg vanmôre om 'n gedagte uit die woord van die Here met jou te deel. En ek het baie gewonder waaroor ek moet praat, maar hoe meer ek daaroor gedink en gebid het, hoe meer het een gedagte by my bly opkom en dit is die onveranderlikheid van God. En ek wil jou vanmôre bemoedig met hierdie vertroostende gedagte. Terwyl nie net ons as Suid-Afrikaners nie, maar mense wêreldwyd tans deur baie onsekere tye en veranderinge gaan. Nou, soms is verandering goed, maar gewoonlik is mense bang daarvoor en bied hulle heel wat weerstand daarteen. Ek glo dat dit baie te doen het met die element van onsekerheid wat gewoonlik gepaard gaan met verandering. Gaan ek beter of gaan ek slegter daaraan toe wees wanneer die verandering plaasvind? Suid-Afrikaners het in die begin van 2020 vir die eerste keer begin verneem van die dodelike COVID-19 virus en net 'n paar maande later was die virus ook hier by ons en het die owerhede die eerste gevalle begin bekend maak. En skielik het alles rondom ons verander. Die pandemie het groot veranderings in ons almal se lewens veroorsaak en dit het letterlik gevoel asof ons in een wêreld aan die slaap geraak en in 'n ander een wakker geword het. Byna oornag was alles waar ons gewoond was skielik nie meer toelaatbaar nie. Die waterfront, Century City, Nieuweland, al die plekke met blink liggies en baie toeskouers het dof en leeg geword. Geld het sy waarde verloor en kon nie meer vakansies koop nie. Inkopies is gedoen met 'n masker aan en mense was hastig om so gou as moontlik weer by die huis te kom. Hande saniteer het so algemeen geword soos asemhaal en sosiale afstand was skielik die woord van die dag. Ek dink baie van ons kan getuig dat ons ook gedurende hierdie tyd groot uitdagings en veranderings in een of ander area van ons lewens ervaar het. Party het hulle werk verloor as gevolg van besighede wat hulle deure permanent moes sluit en ander se inkomste
is gesny, omdat besighede net eenvoudig nie meer kon bekostig om hulle volle salarisse te betaal nie. Die verandering het groot impak gehad op die emosies en die sielkundige welstand van mense. Mense was bevrees dat hulle nie hulle finansies finansiële verpligtinge sou kon nakom nie en het moedeloos en desperaat geword. En party het in depressie verval en sommiges het selfs hulle eie lewens geneem. Die gevolge van die grendeltydperk het 'n enorme uitwerking gehad op die normale funksionering van die samelewing, maar ook in die privaat lewens van mense. Baie mense het geliefdes aan die dood afgestaan in hierdie tyd en kon in sommige gevalle nie eens behoorlik van hulle afskeid neem nie. Siek en verswakte bejaardes het in aftreeoorde en in hospitale gelê en familielede is nie toegelaat om hulle te besoek nie. Dit is asof ons gewoond moes raak aan 'n nuwe normaal. Niks was meer hoe ons gewoond was daaraan nie. Dit was en is vir party mense steeds 'n tydperk van groot onsekerheid, bekommernis en hartseer. En mense wonder steeds, hoe lank gaan dit nog aanhou? Wanneer kan ons net weer 'n bietjie begin normaliteit in ons lewens terugverwag? Jy sal met my saamstem, ons leef in 'n wêreld wat konstant aan die verander is. Niks in hierdie wêreld is permanent nie. Selfs die grootste berge verander oor tyd. Tafelberg lyk miskien dieselfde as wat hy 'n paar honderd jaar terug gelyk het, maar intussen het die reën en die wind deur die jare klein veranderings aan die berg veroorsaak wat nie met die blote oog sigbaar is nie. Alles verander met tyd. En soms is verandering goed en ander kere is dit vir ons 'n uiters negatiewe ervaring. Mense raak beangs en paniekerig wanneer hulle groot veranderings in hulle lewens ervaar. En dis 'n normale menslike reaksie. Verandering in ons lewens kan 'n positiewe stap wees op pad na sukses en vooruitgang, maar dit kan aan die ander kant ook tot stagnasie en agteruitgang lei. Die woord van die Here is 'n boek van verandering en die wat dit goed hanteer het, die verandering, het sukses behaal, maar hulle wat verandering weerstaan het en dit teëgestaan het, het dikwels geweldige verliese gely. Die regte manier hoe om verandering in jou lewe te hanteer en te verwerk kan in die woord van God gevind word. In Josia 1 vers 1 tot 18 lees ons hoe God aan Josia opdrag gee om die Israeliete verder te lei tot in die land van Kanaan, wat God reeds in Genesis 17 aan Abraham beloof het. Dis 'n tyd van groot verandering vir die Israeliete. Moses is dood. Wat nou? Die eerste ding wat ons moet besef wanneer ons verandering in ons lewens ervaar, is dat ons omstandighede dalk mag verander, maar God self sal nooit verander nie. Die wete dat God gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde is, is die fondasie van ons geloof. Dit is wat ons hoop gee en ons bemoedig vir die hede en vir die toekoms. Dit is ons anker en ons vaste rots wanneer ons verandering moet deel. Die wete dat ons op hom kan staatmaak en dat hy nooit sal verander nie. Miskien kan jy vandag getuig dat jy ook die afgelope paar maande baie verandering beleef het in jou lewe. Miskien is jy ook onseker oor wat die toekoms vir jou en jou gesin inhou. Ek wil jou vanmôre bemoedig met dit. Te midde van alles wat rondom ons aan die verander is, is daar een ding wat ons verseker kan weet. Ons God, die God wat hemel en aarde geskape het, die God van Abraham, Isak en Jakob, verander nooit nie. Daar's baie skrifgedeeltes wat God se onveranderlikheid beskryf, maar ek gaan om tyd te bespaar net 'n paar noem. Psalm 102 vers 27 sê: "Uiteindelik sal hemel en aarde verdwyn, maar U sal nog steeds daar wees. Ja, al hierdie dinge sal ophou bestaan. Dit is soos klere wat 'n mens stikken dra. Dit sal vergaan. U sal dit laat verdwyn, maar U is altyd daar. U jare kan nie in tyd gemeet word nie. U het geen begin of einde nie." En dan sê Maleagi 3 vers 6: Ek die Here het nie verander nie." Hebreërs 1 vers 12 sê: "Soos klere sal U dit oprol, ja, soos 'n kledingstuk sal dit vervang word, maar U bly dieselfde en U jare het geen einde nie." Jakobus 1 vers 17 sê: "Elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Dit kom van die Vader wat die hemelligte geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie." En dan die baie bekende Hebreërs 13 vers 8:
Jesus Christus is gister, vandag dieselfde en tot in ewigheid. Is dit nie 'n wonderlike gedagte in 'n wêreld wat konstant verander nie? Ons God verander nooit. Hy is nooit te besig om te luister, nooit te swak om te help en nooit te liefdeloos om te gee nie. Hy is dieselfde God van gister. Hy is die God wat by Daniel was in die leeukuil. Dieselfde God wat vir Dawid die oorwinning oor Goliat gegee het en dieselfde God wat die Israeliete bevry het uit die hand van die Farao. Hy bly dieselfde, al verander alles om ons, al verander jou ons omstandighede. Ons vriende mag verander. Miskien ons werk, ons finansies, ons liggame en ons gesondheid, maar hy bly onveranderlik. Hy het in Hebreërs 13 beloof dat hy ons nooit sal begewe en ons nooit sal verlaat nie. Die tweede ding wat ons moet erken en besef wanneer ons verandering beleef is dat God altyd iemand gereed sal hê om sy plan te laat realiseer. God se planne is nie afhanklik van een persoon nie. En alhoewel 'n individu gebruik as deel van die proses, toe Moses weggeval het, het God vir Josia opdrag gegee om sy volk verder te lei. Ek wil vanmôre vir jou sê, mense mag kom en gaan in jou lewe, maar die belofte van God bly konstant. Na die dood van Moses, die groot dienaar van die Here, het die Here met Josia gepraat en hy sê vir hom in Josia 1 vers 12: "Moses, my dienaar is dood. Maak jy nou gereed en trek deur die Jordaanrivier, jy en hierdie hele volk. Gaan na die land toe wat ek aan hulle die Israeliete gee." Wanneer die Here met Josia praat, gee hy erkenning aan Moses as 'n dienaar van God, maar hy brei nie te veel daaroor uit nie. Hy brei nie te veel uit oor die verlede nie. Die Here wys vlugtig vir Josia op die getrouheid van sy dienaar Moses en dan gee hy onmiddellik daarna vir Josia instruksies om aan te gaan met sy plan vir Israel. Dis nie 'n geval dat God en die Israeliete eenvoudig aanbeweeg het sonder enige besef van hulle verlede nie. Die Israeliete het immers Moses se dood vir 30 dae lank gerou. Jy kan dit gelees in Deuteronomium 34 vers 8. Maar die verandering het ook vereis dat hulle onmiddellik moes aanbeweeg met dit wat God in stoor gehad het vir hulle. Dis nie verkeerd om emosioneel te word oor die verlede nie, maar dit is nie goed om toe te laat dat die verlede ons laat stagneer en veroorsaak dat ons passief raak nie. Direk na God se erkenning van die leierskap van Moses, verskuif die klem na die nuwe leierskap onder Josia en die voortsetting van God se plan. Dis goed om die verlede te onthou, dit is goed om dit te vier en dit te waardeer, maar ons moet op 'n punt kom waar ons weer kan aanbeweeg en vorentoe kyk. Vir sommige mense is verandering net eenvoudig nie maklik nie, en ek verstaan dit, maar verandering is deel van God se plan vir jou lewe. Luister verder wat die Here aan Josia gesê het in Josia 1 vers 3 tot 5, en ek lees uit die 83 vertaling. Soos ek vir Moses gesê het, gee ek ook aan julle elke plek waar julle kom, van die woestyn af, van die Libanon af tot aan die groot rivier die Eufraat, die hele gebied van die Hittite tot aan die groot see in die weste. Alles sal julle woongebied wees. Solank julle lewe, sal niemand bestand wees teen julle nie. Soos ek by Moses was, so sal ek by jou wees. Ek sal jou nie in die steek laat nie, jou nie verlaat nie. God se boodskap aan Josia is kort en tot die punt. My dienskneg Moses is dood, sê God, en jy en Israeliete moet nou gereed maak om die Jordaanrivier oor te steek, om die land wat ek aan julle beloof het in besit te neem. Jy sien, God wou verhoed dat Israeliete nie vasval in die verlede nie. Dit was nou 'n tyd om die toekoms te omhels met 'n nuwe leier wat deur God self aangewys is. En daar was 'n gevestigde plan deur 'n onveranderlike God. Derdens moet ons besef dat die belange van God tydens enige verandering sy koninkryk is en dat dit altyd eerste moet kom en dat hy met sy planne sal voortgaan met of sonder my en jou. As kinders van God is ons almal uitgenooi om deel te wees aan God se groter plan, maar ons moet toegewyd wees teenoor die kommissie en dit is om disippels te maak van almal wat God oor ons pad stuur. Verandering in ons lewens is soms pynlik en soms is dit ontwrigtend en baie moeilik om te oorkom, maar God sal altyd daar wees om dit wat hy in jou begin het, wat hy in jou my lewe begin het, te voltooi.
En daarom is verandering in die handen van een onveranderlijke God altijd veilig. En het zal het goede vruchte meebring vir hulle wat positief daarop reageer en dit nie weerstaan nie. Die woord van die Here leer ons dat verandering deel is van Godse plan om sy doel hier op aarde te vervul. En dat wanneer ons verandering ervaar en het naar ons kant toe kom, dat ons het moet aangryp met die wete dat God in beheer is en moet ons deur die hele proces weet, hy is met ons, elke tree van die pad. Die wereld smag naar iets wat onveranderlijk is in hierdie tye van verandering. Iets wat permanent is. Iets wat beproef is en bewys het dat het een waarheid is wat nooit verander het nie. Die avonture, en dit is interessant, die avonture van Mickey Mouse of Mickey Mice is vandaag beskikbaar in 284 talen, maar die woord van die Here, die Bijbel, is reeds oorvertaal in 1907 talen. Jy sien die wereld smag na iets wat die toets van tyd deurstaan het en dit kan gevind word in die woord van God. Onder Josia's leierskap kom God en hy herbevestig sy beloftes aan Israel net soos hy dit ook aan Moses beloof het en aan Abraham nog voor hom. Jy sien die leierskap het verander, maar die belofte van God, die doelwit, was nog dieselfde. En Godse kracht en sy almag om die missie te voltooi het ook nie verander het. God sê eenvoudig aan Josia, soos ek met Moses was, so sal ek ook met jou wees. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dit is ons onveranderlijke God, wat vir ons moed gee en in staat stel om in een voortdurend veranderende wereld in die oë te staar en vorentoe te beweeg. Verandering mag dalk een paar vreemde dinge oplever, dalk onaangename dinge in jou geval, maar dit is beslis nie die einde van Godse plan met jou leven nie. Verandering in ons levens bevorder en bou ons karakter en God gebruikt dit om ons vorentoe te laat gaan. Maar ons moet verandering in ons levens reg benader sodat ons vooruitgang, sodat vooruitgang kan plaasvind en daar is riglyne wat ons moet volg wanneer ons daardeur gaan. Toe God met die nieuwe leier Josia gepraat het, het hy vir hom gesê, wees sterk en vol moed. En tussen verse 1 en 18 van Josia 1 het God hierdie bemoediging 4 keer herhaal. Jy sien, karakter maak saak. Josia het dalk ander gawes as Moses gehad, maar is die karakter en die toewyding wat saak gemaak het. En dit was dieselfde as Moses in. Soos die geval met Moses was, het Josia reeds getoon en bewys dat hy ook 'n persoon van karakter is, van goeie karakter. En daar was geen twyfel oor sy karakter nie, en geen twyfel oor die beloftes van God nie. Wat 'n goeie kombinasie. Luister wat sê God aan Josia in vers 8 van Josia 1. Hierdie wetboek moet die rigsnoer wees vir alles wat jy sê, oordink dit dag en nacht, en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskrywe staan. Dan sal jy staan in wat jy moet doen. Jy sal voorspoedig wees. Ek self gee jou die opdrag. Wees sterk, wees vasberade. Moenie skrik nie, moenie bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou, oral waar jy gaan. Wanneer God met Josia praat, maak hy seker dat sy woord die beslissende riglyn is vir sy leierskap. Op hierdie manier sou hy beide voorspoedig en suksesvol wees. Die wet van die Here sal sy gesag wees, sy autoriteit, sy veiligheidsnet en sy rigtingwyser. Dit is vandag nog die geval met goddelike leierskap. Het gaan nie oor talente en gawes nie, daaroor ook ja, maar het gaan hoofsaaklik oor karakter. Jy sien vaardighede kan aangeleer word en gawes kan ontwikkel word, maar sonder karakter beteken dit eintlik maar niks nie. Jy sal nie die wil van God en sy plan vir jou lewe vind, indien jy nie sy gebooie onderhou nie. En ek weet dat ons nie in 'n werke gebaseerde verhouding met God is nie, ek weet dit. Maar Jesus self het gesê, 'n nuwe gebod gee ek vir julle, en dit is dat julle die Here julle God moet lief hê met julle hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. En dan sê hy ook verder, dat ons naaste moet lief hê soos onsself. Godse woord is soos rigtingaanwysers oral waar ons gaan. Sonder dit sal ons verlore raak. Geen wonder dat die vyand die wereld probeer oortuig dat die Bybel 'n nuttelose boek is nie. Onthou Johannes 1 vers 1, het sê in die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God en hy was reeds in die begin by God.
Alles het dier om tot stand gekomen. Ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder om tot stand gekomen nie. In hom was daar lewe. En die lewe was die licht van die mensen. Die licht skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. God self is die woord en sonder die woord is daar geen verlossing, geen ewige lewe en geen route deur die veranderings wat jy en ek op ons pad ervaar nie en wat oor ons pad kom nie. Hou vas aan die beloftes van God. In Josua 1 vers 8 waarsku God vir Josua om die woord te volg, nie die wereld nie. God beloof hom dat hy suksesvol sal wees in sy leierskap, indien hy getrou bly aan die woord. Die meerderheid se mening is nie altyd noodwendig reg nie. Gedurende die sondvloed het net Noag en sy gesin genoeg insig gehad om voorbereiding te tref vir die verandering wat sou kom, omdat Noag 'n woord en 'n belofte van God gehad het. Jy sien, 'n kind van God behoort nie te swyg voor die mening en opinies van die meerderheid nie. Gewildheid behoort nie die doelwit te wees van enige kind van die Here nie, maar getrouheid en gehoorsaamheid aan die woord van God. God beloof vir Josua dat hy saam met hom sal wees, waar ook al hy gaan. Dit was nie vir Josua nodig om net so talentvol soos Moses te wees nie, maar hy moes net soos Moses getrou en toegewyd wees aan die opdrag van God en gehoorsaam aan sy opdragte. Josua het dadelijk sy rol as leier opgeneem en hy bevestig dit deur die volk gereed te kry en hy sê vir hulle, maak reg, ons gaan verder trek. En in Josua 1 vers 10 lees ons, Josua het die beamptes van die volk beveel, gaan die kamp deur en sê vir die mense, maak vir julle padkos gereed, want oor 3 dae trek julle deur die Jordaan en gaan julle die land in besit neem, wat die Here julle God julle as besitting gee. Hy omhels God se roeping en plan vir sy lewe en vir Israeliete. Verandering het plaasgevind, maar het was tyd om aan te beweeg. Dit was tyd om God se plan vir die Israeliete tot vervulling te bring. God se missie moet altyd ons primêre beweegrede wees in alles wat ons doen. Ons moet nie daarna streef om 'n kerk te wees wat beweeg saam met die wêreld nie, maar ons moet 'n kerk wees wat die wêreld beweeg. Vir die Israeliete om vorentoe te beweeg, moes hulle verenig in 'n gemeenskaplike doel. Hulle moes hulle nuwe leier ondersteun. Hulle moes God op sy woord neem. Hulle moes glo in die beloftes van God. Hulle moes vertroue hê in die missie van God wat hy hulle gegee het, en hulle moes geglo het dat die verandering nie daar was om hulle te benadeel nie, maar om hulle te bevoordeel en om uitvoering te gee aan die beloftes van God. Na al die verandering was die beloftes van God steeds daar, die beloofde land Kanaan. Luister gou, die een ding wat nooit verander nie, is dat alles om ons sal verander behalwe God. Die een persoon wat nooit verander nie, is die een wat verandering bring. God wil ook vir jou verander. Miskien kan jy getuig dat jy reeds baie verander het sedert die dag wat jy vir Jesus koning van jou lewe gemaak het. Maar jy sien, heiligmaking is 'n voortdurende en progressiewe proses. Ons moet elke dag daarna strewe om meer en meer soos Jesus te wees, sodat die karakter van Jesus ook in ons lewens gestalte kan aanneem. Dit beteken dat ons elke dag meer en meer moet verander sodat ons meer en meer soos hy kan word. God wil nie hê dat ek en jy dieselfde moet bly nie. En wanneer jy vir Jesus aanneem as jou verlosser en jou saligmaker, kan jy saam met die ander gelowiges getuig, die ou dinge het verby gegaan, want dit het verander. Kyk, alles het nuut geword. Wanneer ons sy kind word, haal hy ons uit die koninkryk van duisternis en hy plaas ons oor in die koninkryk van die seun van sy liefde. Dit is my gebed vanoggend dat hierdie boodskap jou sal bemoedig om die verandering wat in jou lewe plaasvind met die regte gesindheid en begrip te benader. God wil karakter in jou inbou, sy karakter. Hy wil jou na 'n beter plek neem, al sien jy dit nie nou raak nie. God kan ons help om die balans te herstel deur by ons harte te begin. Ek glo dat geloof en vrees alles 'n produk is van jou fokus. As jy die hele tyd fokus op dit wat om jou aangaan, wat jy in die fisiese riekalm sien, die jongste statistieke van siekte en dood en 'n kwynende ekonomie, dan voed jy jou eie angs en onsekerheid. Moenie uitkyk vir die wind nie. Dit is 'n les wat ons by Petrus kan leer. Hy het 'n paar tree op die water gegee om by Christus uit te kom, maar toe verander hy sy fokus na die wind en die storm, en ons weet wat toe gebeur het.
In hierdie nieuwe wereld moet ons nou meer as ooit kies tussen geloof en vrees, tussen ons redder en die storm. Die nuus en die statistiek is dinge waarvan jy kan kennis neem, maar moet nie toelaat dat het jou leven oorneem nie. Dis die wind wat Petrus laat sink het. Dit was sy focus. En wanneer jy jou focus verander, dan verander dinge in jou leven. Ten goede, vertrou op God soos Josia, en hy sal jou die weg aanwys na jou beloofde land. En al verander dinge in jou leven, onthou dat God bly getrou, en sy plan vir jou toekomst verander nooit nie. Amen. Kom ons bid saam. Heere Jesus, baie dankie dat ek vanmorgen elke persoon wat na hierdie boodskap geluister het aan u kan opdra, elkeen wat op die oomblik groot veranderings in hulle lewens ervaar, Heere, ek vraag dat die met elkeen sal wees op een absolute bonatuurlijke wijze en dat hulle sal besef, Heere, dat die verandering in hulle lewe is dikwels van u om vir hulle na 'n beter plek te bring, om karakter in hulle lewens in te bou en dat u, Heere, bly altyd dieselfde ongeag van omstandighede wat verander in hulle lewens. Mag jy in hierdie môre verheerlik word, Here. Ons gee vir al die eer wat u toekom. Amen. I love you, Lord. For your mercy never fail. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In darkness now, you are close like no other. I've known you as a father. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I have lived. I will sing of the goodness.